Goeiemôre vrienden, ek groet u vanmôre in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons groet vanmôre allemaal saam, daar in die Zambesi Christen Gemeente, Panamatenga in Botswana en ook Katimamulilu in Namibië. En ons groet ook so al die vrienden en vriendinnen saam oor die lengte en breedte van die land, waar hy ook al is, oor die hele wereld. Mag ook vanochtend voor ons opnieuw herinneren aan die goedheid en die grootheid van onze Here. Ook in Ryten gemeente, waar ons vanochtend ook die kerstsangdienst het, mag dit ook daar een wonderlijke ervaring wees en ons ook die Here se lof so kan verkondig. Maar voordat ons verder gaan, kom ons bid saam. Here, onze Here, baie baie dankie vir 'n wonderlijke voorrecht om in hierdie ochenduur te kan stil word rondom die woord van die levende Here. Dankie Here dat ons in hierdie ochenduur opnieuw bewus kan raak van u grootheid en u goedheid. Here, want ons weet om maar net naby u te wees is vir ons as mense die beste. Ons leef in 'n wêreld, Here, wat weer bedreig word van vooraf deur hierdie coronavirus. En daar is so baie omstandighede wat die lewe vir mense swaar maak in hierdie tye waarin ons lewe. En ons kom vanoggend, Here, om te sê dankie, dankie dat u as God u self oor ons ontferm in hierdie wêreld waarin ons is. Maar Here, help vir ons, ons het u nodig. En daarom bid ons, Here, dat u ook sal ingryp op 'n wonderlike manier wat ons nie eens weet nie, maar Here, u kan ook die omstandighede van die wêreld weer verander. Dankie dat ons aan u kan vashou in hierdie omstandigheid. Dankie dat ons kan bid vir mekaar. U ken elke een van ons. U ken die nood van menswees waarmee daar geworstel word van dag tot dag. En ons bring dit alles na u toe. Wil u dan ook in hierdie oggenduur ook met elkeen van ons praat en Here, elkeen van ons bemoedig om in hierdie tyd sterk te staan en u naam groot te maak. Dankie dat u by ons is. Ons bid dit met groot dankbaarheid in die naam van ons Here Jesus, ons Here. Amen. Liewe vriende, as ons vanmôre kom stil word by hierdie aanvang van die adventtyd, die koms van Christus na die wêreld toe. Minder is 'n maand en dan is het weer Kersfees, vier ons die geboorte van ons Here Jesus Christus. En daarom ooral is daar kerssangdienste wat opgaan, maar ek sal maar nie probeer sing nie, want ek weet dan gaan u huil as u my hoor sing. Maar ek wil ook vanmôre vir julle vertel van 'n geleentheid waarin ek 'n bietjie gehuil het, in my hart gehuil het. Maar kom, ons lees eers vanmôre saam uit die woord van die Here, net hierdie een vers wat ek lees in Johannes hoofstuk 1, daar vers 14. Johannes 1 vers 14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Die woord hier 'n verwysing na die Here Jesus Christus, die hele Johannes gedeelte waar hy verwys na Jesus as die Logos, die woord van God. Jesus is die vlees geworde woord en hierdie woord het mens geword en onder ons kom woon. Jy weet, so 10, 12 jaar gelede staan ek een oggend, sonoggend by op die wal van die Zambesi rivier. En daar bars 'n gedruis los by die plek wat ons gewees het, 'n lodge met die naam van Island View Lodge, waar 'n sytak van die Zambesi dan nou ook rondom 'n eiland geloop het. En op die eiland het daar 'n geweldige druis losgebreek. En die volgende oomblik, terwyl ek hier op die wal staan, het was vroeg die môre, en toe bars daar 'n pragtige bosbokram uit die bosse uit met vier honde en 'n klompie mense agter die bosbokram en wat hom wil doodmaak. En die bosbokram hardloop en spring toe in die rivier
wat tamelijk breed is, daar zeker makkelijk een goeie 70, 80 meter breed, as het nie breed is nie, spring die bok in die water en hy swem vir sy lewe om aan die andere kant, dis die kant wat ons toe nou staan, naartoe te kyk, of waarna, van waaraf ons kyk. En die bok swem vir wat hy werd is, en vier jaghonde van die plaaslike bevolking is achter hierdie bosbokram aan. En die bok het geswem tegen die stroom en die honde achterna. En die mensen in die oorkant het geskree vir mense in die diskant. En hier in die diskant het die mensen opgelijn met knopkeries en uisterpale en alles om hierdie bok dan nou te vang en dood te maak. En toe die bokkie nou kom en swem na een plek toe op die wal wat te hoog is vir mense om by uit te kom. En ons staan en ons is, wat die hele petalie staan en aanskou, het wat hier voor ons oor afspeel en ons roep en skree vir die mense, maar ons geroep en geskree het op dowe ore geval en die bokkie het moeg uitgekom in ons kant van die wal. Maar as te stil om op te kom en die honde was op sy spoor. En toe hy wil links of rechts draai, toe wacht daar mense om die bokkie dan nou ook dood te slaan. En toe spring die bokkie maar weer terug in die water en hy swem weer terug die hele 80 meter of hoeveel ook al wat hy moet swem om weer aan die andere kant te kom. En die honde is weer achterna wat hulle hierdie bok jaag, wat toen al op die stadium flauw was. En die honde ook, maar die honde het geblei jaag. En die bosbokram kies toe die kant van die riete om tussen die riete in te gaan. Maar daar tussen die riete het hulle vir hom gewag en het ons maar net hier van waar ons gestaan het, die dowwe kaphoue gehoor in die laaste noodkreet van die bokkie. Toe hulle hom doodgemaak het. Dis 'n geleentheid wat ek in my lewe nooit sal vergeet nie. Hier waar ek gestaan het, het ek so gewens, ek kon maar net met die bokkie praat, om net die bokkie te roep en vir hom te sê, kom na my toe, ek gaan jou help, kom hier, kyk daar, vlug hierdie kant toe, daar is 'n uitkomskans vir jou. Maar ek kon nie bokkie taal praat nie en het die bokkie uiteindelik dan ook die prooi geword van hierdie klomp wrede mense wat die bokkie ten alle koste maar net wou doodmaak. Ek weet en toe ek achterna oor hierdie hele gebeure dink, toe dink ek maar is ons as mense wat in hierdie tye van vandag leef, is ons nie ook maar soos hierdie bokkie wat maar gejaag word deur die omstandighede waarin ons is elke dag nie. Gaan lees maar hoe skryf die psalmdigter in Psalm 57 vers 5, hoe dat hy voel dat hy gejaag word en gejaag word van mense wat hom wil doodmaak en vernietig. En op 'n manier is dit waar ons gejaag in hierdie wêreld vandag vandaan kom. As ons nie kan voorbly nie, as ons word gejaag deur die honde en die leeuws en die slange van hierdie wêreld, wat voortdurend op ons spoor is, en ons moet maar net veg om voort te bly. Ons word gejaag deur finansies, ons word gejaag deur mense wat vir ons kwaad maak en wat vir ons teleerstel. Ons word gejaag na die begeerte om suksesvol te wees in hierdie wêreld, om te probeer presteer. Jy moet maar net voortdurend jaag en om voort te bly, sodat die lewe jou nie inhaal nie. En op 'n manier weet ons wat gebeur, dat as die lewe vir jou vang, is daar baie omstandighede, mense raak depressief, mense raak neerslagtig en dan kom mense in 'n situasie waarin hulle voel hulle kan net nie meer verder gaan nie. En so voel ons ook maar baie keer soos hierdie ou bokkie. En daar staan ek op die wal van die Zambesi rivier met 'n bokkie wat met nood in sy oë probeer voorbly van hierdie wrede honde wat besig is om hom te jaag. En ek het so gewens, dat ek vir hierdie bokkie maar net kan skree om te sê, kom hier, ek wil jou help,
ek kan jou help, ek sal jou red van dit waarmee jy nou worstel in jou leven. Je weet natuurlijk mooi daaroor denk, toe begin ek verstaan van wie en wat Jezus is. Toe begin ek verstaan waarom daar een kersfeest was, toe Jezus geboren is, wat die woord van die Heere vir ons sê, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Toe verstaan ek dat Jezus mens geword het, zodat hij mense taal kan kom praat, om voor ons wat in hierdie wereld so gejaag en gedreig word, te kom sê, kom naar mij toe, ek sal vir jou verlossing gee, ek sal vir jou hoop gee op een nieuwe leven. Ek gaan jou raad gee van hoe om te kan oorleef in hierdie wereld waarin jy is. Kom naar mij toe, Jezus het mense taal kom praat, zodat ik en jij hom kan verstaan, hom kan hoor als hij sê, kom naar mij toe, ik gaan jou help. Hij is die een wat homself kom gee het om ons te help. Ik sta machteloos op die wal en ik probeer help om een bokkie te help, maar ik kon nie bokkie taal praat nie. Maar Jezus, die Seun van God, kom naar die wereld toe, kom gee homself om in mense taal met ons te kom praat, om in mense taal vir ons te kom sê, hier lê jou antwoord, kom gee jou leven vir my, ek sal jou red van die vrede vervolgers, wat net daarop uit is om jou te vernietig. Jy sien, die nieuwe leven lê by die Here en by hom alleen. Saam met my het daar mense gestaan op die wal en trane het oor hulle wange geloop, oor die skouspel wat die treermare wat voor ons afgespeel het, dat is vanmorgen wat mense wat na hierdie video uitsending gaan kyk, wat self daar was. Maar Jezus het gekom, en het in ons stikkende wereld ingekom, in ons gejaagde wereld in, en hy het mense taal kom praat, die taal van liefde, die taal van omgee, die taal van vergifnis, die taal van genade, om vir my en vir jou te kom sê, ek het jou lief, kom na my toe, ek gaan jou help, wanneer die lewe jou jaag, wanneer het voel of jy kan nie meer nie, want dis waarvoor hy gekom het, om ons te kom bevry, van die gejaag, van die sonde en die stikkende wereld, wat net daarop uit is om ons te vernietig. Mag hierdie kersfeest, vir ons elke een opnuut weer laat verstaan, Kersfeest is die feest waarin God naar die wereld toe gekom het om mense taal te kom praat, zodat ons gered kan word. Mag Godse teenwoordigheid in die geboorte van die Heere Jezus ons opnuut sy stem laat hoor in hierdie tyd, sy stem wat sê, kom naar my toe, ek sal jou verlos. Amen. Heere, baie dankie dat ons in hierdie ochenduur in Afrikaans met u kan praat. Dankie dat u, Heere, deur u woord ook met ons hartstaal kom praat het. Toe u ook vir ons kom sê het, kom na my toe. Ek sal vir jou rus gee. Ek sal vir jou uitkomst gee. Ek is die God wat jou kom red uit die klauwe van die dood. Dankie daarvoor, Heere. Gee dat ons ingestel sal wees om u stem te hoor. Dankie dat u mens geword het en onder ons kom woon het, sodat ons u stem kan hoor en verstaan. Amen. Liewe vriende, mag jy 'n wonderlike dag hê. En mag jy elke dag Godse stem hoor, wanneer hy sê, kom na my toe, ek sal jou rus gee. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God onse Vader en die kostbare teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen.